Julle, die titel van hierdie podcast is Marbles in the Pipe. Moenie moeg word nie. Nou, ek skryf hierdie episode net na 'n voice note van my life coach af en dit kom daarop neer dat ons soms net moet volhou. Al sien ons nog nie die resultaat van ons geloof of ons harde werk nie. En sy het daarin gesê, dis soos marbles in 'n pyp. Jy gooi hulle aan die een kant in en op 'n dag begin hulle uitkom waar hulle moet. Nou, daardie beeld het my baie diep getref. Daar's 'n tyd om te plant en daar's 'n tyd om te oes. Maar tussenin is geloof. Nou, in my Bybelstudie kan jy lees in Galasiërs 6 vers 9 staan daar: Moenie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons die oes insamel as ons nie verslap nie. Nou, die boodskap hierin, dalk voel jy vandag soos iemand wat net aanhou gee, of aanhou saai, of sonder om enigiets terug te sien. Dis soos marbles of albasters wat stadig deur 'n pyp beweeg. Jy sien hulle nie, jy hoor hulle nie, maar hulle beweeg. En eendag gaan kom hulle uit op die plek waar dit moet wees. So moenie moeg word nie. Elke klein ding wat jy doen, elke video, elke gebed, elke gesprek, dit is saad. En God sien dit. Hy sê nie jy gaan dadelik oes nie. Hy sê op die regte tyd. Nou, rus is ook belangrik en vertroue. Rus is nie passief nie. Rus is gehoorsaamheid. Dit is om jou lamp weer vol olie te maak, om stil te raak en weer te hoor wat hy sê. Dis om te sê, Here, ek vertrou U, selfs as ek nog niks sien nie. En wanneer die marbles begin uitkom, sal jy sien, elke seisoen van wag was voorbereiding vir jou oes. Nou julle, ek het hierso twee vrae wat julle in die comments kan antwoord op YouTube, Spotify, TikTok, Facebook, enige plek waar jy my video's sien. Eerste vraag is, watter marbles het jy al lank in geloof losgelaat, maar nog nie sien uitkom nie? En die tweede vraag, het jy dalk net nodig om te rus, eerder as om te probeer? Rus om jou lamp weer vol olie te maak. Ek het ook hier 'n gebed vandag ingesluit. Here, leer my om nie moeg te word om goed te doen nie. Gee my rus in my wag en moed om aan te hou. Laat elke saad wat ek saai groei op U tyd en herinner my dat die oes aan U behoort. In Jesus naam. Amen. Julle, dan het ek ook twee poll vrae. En die vraag is, wel, ek het een pollvraag. En die vraag is, wanneer dit voel asof niks werk nie, wat help jou om aan te hou glo? En dan kan jy kies tussen opsie 1, ek onthou wat God al klaar gedoen het, of opsie 2, ek rus en wag vir sy tyd. Julle kan dit ook antwoord in die comments op enige platform waar julle hierdie video sien. En julle, dan wil ek net afsluit. Onthou, al sien jy nie altyd die vrug nie, beteken dit nie, daar groei niks nie. Die marbles is besig om te beweeg. En wanneer hulle uitkom, gaan dit mooi wees. Julle, baie dankie dat julle weer eens kom luister het. Ek doen so 'n toetsloopie vandag om te kyk of julle daarvan hou, as julle my gesig kan sien in hierdie podcast. Lewer vir my kommentaar. Geef vir my bietjie julle terugvoering dat ek kan weet hoe my pad vorentoe gaan lyk. Julle, baie dankie dat julle kom luister het. Chat soon.